Vandaag is het biddag vir vrouwen. En ja, ek weet, as jy dit hoor, dan denk jy dadelijk aan daar die vrouwen in jou leven, wat een besondere rol speel. Dadelijk denk ons aan daar die vrouwen vir wie ons wil dankie sê. En dan vinnig stuur ons vir hulle een boodskap, of dalk een klein geskenkie, om te sê dankie vir daar die besondere rol wat jy in ons leven speel. Daar die bijdra wat jy in ons levens maak. Maar ons het vandag ook die geleentheid om so'n bietjie te dink aan daar die vrouwe en dit wat hulle ook toch deurgaan. Want nie net is een vrou se leven vol maak en is het net die positieve en die goeie en die sonskyn nie. Maar staan daar die vrou ook daar in haar leven terwyl sy bezig is om jou te ondersteun voor haar eie uitdagings. Toch ervaar vrouwe ook siekte, nood, bekommernisse, hartseer. En vandag is juist daar die geleentheid om vir vrouwe te bid vir alles in hulle lewe. Ek weet dat jy reeds een lys in jou kop gemaak het van vrouwe vir wie jy wil bid. Vrouwe vir wie jy nie net dankbaar is en wil dankie sê nie, maar dat jy ook een oomblik hulle by Jesus' voete wil neerle en wil sê, neem hulle en neem dit alles wat op hulle skouers rus van hulle al weg. Vertroos hulle. Geef vir hulle ook daar die hulp. Wanneer ons sommer so dink aan 'n klomp vrouwe, dan dink ons aan die wat nie net nou in ons leven een rol speel nie, maar ook die wat lang terug en oor die eeuwe in ons leven een rol gespeel het. En vrouwe het hier die baie besondere plek in ons leven. Vrouwe beteken vir elke een van ons iets. Ja, 'n vrou het daar die besondere teenwoordigheid in elke een van ons leven. Kom ons bid sommer net so, vir vrouwe in ons lewe. Ons almagtige Heer, ons dankie dat ons vandag hierdie ongelooflike voorreg het om vir vrouwe te kan bid. Here, U ken elke vrou. Here, U weet waardeur hulle gaan. Dit wat hulle lywe moet trotseer. Here, U ken dit wat by hulle voorgelê word, struikelblokke, hindernisse, probleme, uitdagings. Here, U ken daar die siekte, daar die nood, wat aan hulle deure kom klop. Maar Here, met dit alles, is hulle nog steeds die vrouwe in ons leven, wat daar is vir ons. Wat vir ons so baie leer, wat vir ons 'n besondere teenwoordigheid gee. Die vrouwe vir wie ons altyd kan vra, en hulle is altyd daar. Here, ons bid vanoggend, ons bid vandag vir elke vrou. En daar die impak wat hulle nie net in ons lewe maak nie, maar ook in die wêreld, in die gemeenskap. En daar die rol wat vroue in die kerk speel. Here, dankie dat U die vrou geskep het om daar die leeplekkies te vul. Here, dankie dat U vroue geskep het en vir elke een van ons 'n vrou gegee het wat vir ons iets beteken. Wat ons help om hierdie swaar wat ons dra, saam met ons te dra. Here, die een wat daar is wanneer ons vreugdes het en ons die vrymoedigheid het om dit met hulle te kan deel. Here, dankie dat U vroue geskape het. Ons bid vandag vir elke een, ons lê hulle by U neer en ons vra dat U hulle sal seën, dat U daar saam met hulle sal wees en dat hulle vandag sal weet, U is by hulle teenwoordig. Amen. Geliefdes, reik uit na daardie vrou in jou lewe en doen dit ook vir haar daardie besondere gebed. Want jy ken haar hart, of miskien steek sy haar hart vir jou weg, maar jy weet vir wie jy net daardie gebed kan doen of daardie boodskap voor kan stuur.